In hierdie week se AMT John Deere graanprysoorsig moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet Pivot Watch en Rand Agri, gesels ons oor die rand wat aansienlik versterk het, mieliepryse wat besig is om te val, maar ook moontlik naby 'n laagtepunt is. Als in hierdie week se episode, so bly ingeskakel. Die rand versterk aansienlik die afgelope week en verhandel op R17.78 per Amerikaanse dollar en is op sy sterkste vlakke sedert middel Julie weens 'n verswakte dollar en die groter moontlikheid vir rentekoersverlagings in September. Plaaslike ekonome verwag 'n 25 basispunt verlaging vir September en dan weer in November met inflasie wat op sy laagste vlakke is in die afgelope 6 maande. Plaaslike beleggers is ook optimisties oor die ekonomiese vooruitsig onder die nuwe koalisieregering wat moontlike vinnige hervorming kan meebring, mediumtermyn groei kan veroorsaak en dan 'n vermindering van werkloosheid moontlik ook kan oplewer. Die Brent olieprys verhandel dan ook laer op $78.92 per vat. Die daling in pryse kan meestal toegeskryf word aan laer vraag wat ons nou vanaf China sien, wat natuurlik die wêreld se grootste verbruiker is. Ekonomiese data het onlangs gewys dat China se ekonomiese groei begin stagneer, wat natuurlik gemaak het dat hulle ook minder olie begin verwerk het. Dan is daar ook steeds die risiko dat ons minder olie uit die Midde-Ooste natuurlik kan kry as die oorlog verder eskaleer, wat moontlik weer bietjie pryse in 'n opwaartse tendens kan insit. Ontdek FieldNet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan wat vir ons die nuutste prysbewegings op Safex gaan bring. Die nuutste witmieliespotprys daal week op week na R5.344, terwyl die Julie 25 prys daal na R3.930 per ton. Die geelmieliespotprys daal week op week na R4.095 per ton, terwyl die Julie 25 prys daal na R3.753. In die week van 3 tot 9 Augustus het ons 23.760 ton witmielies uitgevoer en 14.371 ton geelmielies, wat meestal na die buurlande toe is. Ons het wel in die week van 27 Julie tot 2 Augustus 20.574 ton geelmielies ingevoer by Kaapstadhawe en het reeds 134.921 ton geelmielies vir die seisoen ingevoer, waar ons laas jaar natuurlik niks ingevoer het nie. Die sojaboon spotprys styg week op week na R8.400 met die Mei 25 prys nou op R7.600 per ton. Die sonneblom spotprys styg week op week na R8.960, terwyl die Mei 25 prys daal na R8.636 per ton. Die koringspotprys daal na R6.225 met die Desember prys op R6.121 per ton. In die week van 3 tot 9 Augustus was daar 69.296 ton koring wat deur Durban hawe ingevoer is, wat meestal vanaf Australië afkomstig was en staan ons tans op 1.8 miljoen ton se koring invoere vir die jaar. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban daal laasweek na R5.499 per ton. Die produsente invoerpariteitsprys van uitgedorpte Argentynse grondbone daal na R28.767 per ton, terwyl die invoerpariteitsprys van katoen op R9.870 per ton verhandel. Baie dankie Johan. Op die internasionale markte is die analiste reeds bekommerd oor die groot Amerikaanse mielie en sojaoeste wat nou op die lande is en natuurlik die afwaartse effek wat dit op pryse het. Weerspatrone lyk ook steeds gunstig. Die FSA se produsente het steeds baie graan op plase in die silo's en sien ons dat uitvoere wel op 'n laer vlak bly as wat ons die vorige paar jare gesien het. Dit lyk of mieliepryse nog laer vlakke kan handhaaf tot ongeveer die tweede helfte van September. Maar onthou ook net, China begin ook gewoonlik nou iewers deelneem in die mark, aangesien ons hierdie laer pryse ook sien, wat dalk weer pryse kan ondersteun of ten minste 'n vloer skep vir hierdie pryse.
Plaaslik is daar nie nuwe nuus in ons markte nie en sal die internasionale pryse as ook die wisselkoerse beweging die grootste rol in ons plaaslike pryse speel vir nou. Dit sal nogals interessant wees om te sien waarheen die rand beweeg as ons hierdie rentekoersverlagings wel nou begin sien in Amerika en dan ook plaaslik. My gevoel is dat ons wel bietjie kan verswak sodra ons plaaslike rentekoerse wel afwaarts aangepas gaan begin word. Daar is ongelukkig nog afwaartse potensiaal vir sojapryse aangesien die FSA se oordragsvoorraad die hoogste is in die afgelope 6 jaar. Amerikaanse analiste verwag dat die prys egter nog laer sal moet verhandel voordat China begin deelneem aan hierdie markte. Die gevoel is dat sou Suid-Amerika weersprobleme ervaar teen die tyd wat hulle begin plant, as ook deur die seisoen dit weer ondersteuning kan terugbring na die markte en pryse eers weer dan in 'n opwaartse tendens laat begin verhandel. Plaaslik verwag ons dat die pryse in internasionale pryse as ook die wisselkoersbewegings meestal gaan volg en dus onder druk kan bly vir nou. In die koringmark het ons gesien dat Egipte, die wêreld se grootste koringinvoerder, baie belangstelling gewys het om koring in te voer vanaf FSA laasweek. Hulle het wel toe 'n kleiner gedeelte daarvan ingevoer en het die FSA koringpryse onder druk gesit. Frankryk se koring is verder afgegradeer met 1% en met slegs 48% van hulle oes wat nou op goed tot baie goed staan. Dit het nie pryse opwaarts laat beweeg nie en is van die analiste se mening dat die industrie nog nie regtig besef hoe min wêreldvoorraad daar beskikbaar is nie en kan ons dalk later in hierdie seisoen sien dat daar 'n vinniger opwaartse beweging na die markte gaan kom. Plaaslik verwag ons wel dat die pryse effens opwaarts nou kan verhandel met tekorte wat ons ook dan nou plaaslik sien. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandel graan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor, met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri, laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Nicolaas wat sy siening oor die markte ook met ons gaan deel. Goeiedag almal en welkom by die weeklikse Safex markopvang. Dit is vandag Dinsdag 20 Augustus en vandag se fokusarea is weer die wisselkoers en dan ook die twee hoofkommoditeite wat die meeste gevoelig is tot die wisselkoers, natuurlik koring en geelmielies. Ek wys op die skerm net also die agenda vir die dag. Wisselkoers, koring en geelmielies. Soos julle al weet van vorige episodes, is die dollar-rand wisselkoers baie belangrik vir pryse op Safex. Ons weet natuurlik die dollar-rand wisselkoers is binne na grense vir die laaste jaar en 'n half, dis daai R18 tot R19.40 en wat laasweek Vrydag gebeur het, is vir die eerste keer is ons buite daai grense en ons verhandel nou onder R18 vir die dollar. So op hierdie stadium is dit belangrik om te weet wat is dit wat die wisselkoers gedryf het oor die laaste paar dae en in die tweede vraag is wat is die moontlike impak vir Safex pryse verder vorentoe. So op die eerste vraag, wat is dit wat die wisselkoers laat verander het? So 'n baie belangrike datum volgende maand, en dit is nou 18 September volgende maand, is die Amerikaanse rentekoersbesluit. So die verwagting oor die laaste paar dae is nou dat die rentekoers op daardie datum afwaarts aangepas gaan word. So dit beteken also onmiddellik weer 'n aanvraag na geldeenhede waar daar 'n hoër verdienste is. Natuurlik die rand is een van daardie wisselkoerse. So wat ons het op hierdie oomblik is 'n redelike sterk verwagting dat die Amerikaanse rentekoers volgende maand afwaarts aangepas gaan word. Wat nou kan gebeur is wanneer daai datum aanbreek en die rentekoers word nie verlaag nie, dan gaan ons onmiddellik 'n baie drastiese herstel sien na die bokant toe. As die rentekoers wel volgende maand verlaag word, dan gaan ons 'n versterking sien van die rand, maar nie 'n verskriklike groot beweging nie. So verder vorentoe is dit meer waarskynlik dat die rand weer drasties kan terugkeer na die R18.50 vlakke toe. En soos ek sê, as die rentekoers volgende maand verlaag word, gaan ons miskien 17.60, 17.50 sien. So natuurlik het dit 'n impak op kommoditeite, veral op die kommoditeite waar ons op invoerpariteit of uitvoerpariteite verhandel. En dis natuurlik hoekom ons vandag wil kyk na spesifiek koring en geelmielies. Die eerste kontrak wat ek daar wys is die Desember 24 koringkontrak. Die sluitingsprys vandag was R6.115 per ton. So julle kan sien op die grafiek daarso het ons die laaste 4 dae negatiewe bewegings gehad
En ek skryf daai 1% toe aan die versterking van die rand teenoor die dollar. Nou, soos julle al weet, die koring in Suid-Afrika is altyd op invoerpariteit. Dit beteken dwars deur die jaar is ons gedurig besig om koring in te voer om die plaaslike verbruik aan te vul. So dit beteken ons het gedurende blootstelling tot die wisselkoerse. So van alles wat ons kan dophou op koring, of dit nou invoerpariteite is, of dit nou handelstariewe is, of wat ek al dit is wat jy dophou, die belangrikste faktor vir prysbewegings op SAFEX vir koring is die wisselkoers. So as die vraag is wat gaan koring doen oor die volgende week of so, dan is dit baie belangrik om te vra of wat gaan die wisselkoers doen oor die volgende week of so. So ons het gesien op die vorige skyfie, ons gepraat oor wisselkoerse. As ons 'n verdere versterking sien van die rand oor die dollar wisselkoers, dan gaan dit redelik stadig gebeur, en as ons 'n verswakking sien teenoor die dollar, dan gaan dit redelik vinnig gebeur. So daardie selfde bewegings gaan onmiddellik weer geweerspieël word tot op die koringprys. So ek wys op die skerm die grense waarbinne ons verhandel oor die laaste tyd, en dit is basies net so onder die R6.000 per ton tot net so bo R6.300 per ton. So ons is reg in die middel van daai grense op die oomblik. So ons kyk na 'n moontlike opwaartse beweging van omtrent R180 per ton, en ons kyk na 'n moontlike afwaartse beweging van omtrent R150 per ton. Soos ek sê, hierdie is baie afhanklik van wat die wisselkoers gaan maak, en ook soos ek sê, as daar 'n verswakking is van die rand teenoor die dollar, dan gaan dit redelik vinnig beweeg. So as die koring beweeg, dis waarskynlik dat hy 'n vinnige opwaartse beweging sal hê as wat hy afwaartse beweging gaan hê. So die risiko op koring op hierdie oomblik is meer vir 'n opwaartse prysbeweging, so natuurlik meer 'n risiko vir die kopers en natuurlik 'n bietjie van 'n betere posisie vir die verkopers. Volgende op die lys van bespreking is die Desember 24 geelmielie kontrak. So laasweek op die 14de het Sakouta 'n baie belangrike verklaring uitgestuur, en dit is dat invoere van geelmielies vanaf Brasilië na Suid-Afrika toe nou goedgekeur is. So tot dusver toe kon ons nog net ingevoer het vanaf Argentinië, ons kan nou geelmielies invoer van Argentinië en Brasilië. Die hoofrede waarom Brasilië ook bygesit is by die lys van invoerders is risiko en vrese rondom logistieke probleme by die Argentynse hawens. So is natuurlik 'n risiko vir Suid-Afrika in 'n jaar soos hierdie waar ons gaan groot invoer, waar ons miskien 'n tekort gaan hê, so dis waarom Brasilië ook nou goedgekeur is. So dis nie iets wat onmiddellik 'n baie groot impak gehad het op die SAFEX prys nie, en vir daardie doeleindes gaan kyk ons 'n bietjie na die Brasiliaanse FOB prys. En ek wys op die skerm daarso die Brasiliaanse FOB prys oor die laaste 3 jaar. En wat julle kan sien daarso, die FOB prys vir Brasiliaanse geelmielies in dollar is op die laagste punt in die laaste 3 jaar. So vir daardie doeleindes gaan kyk ons na die SAFEX prys. Ek wys op die skerm daarso die Desember 24 geelmielie kontrak. En die sluitingsprys vandag was R4.204 per ton. En soos julle kan sien ons op die grafiek op die skerm, ons is in die laaste 2 weke binne in 'n baie nou grens. Ek praat omtrent vir R100 per ton. So baie min bewegings oor die laaste 2 weke of so. As ons kyk na faktore wat die prys onder druk gesit het, is natuurlik die sterk rand, en dan die meer onlangse inligting is die goedkeuring van Brasiliaanse invoere. Faktore wat die prys ondersteuning gegee het, is natuurlik daai vrese vir voorraadtekort later in die jaar. So ek wys op die skerm ook daar die grense waarbinne ons verhandel oor die laaste tye, en die groter grense is basies daai R3.950 tot R4.500 per ton. So as ons gaan kyk wat is moontlik en wat is haalbaar oor die volgende weke, dan kyk ons na 'n moontlike opwaartse beweging van omtrent R300 per ton en 'n moontlike afwaartse beweging van omtrent R250 per ton. My opinie is dat as daar is die faktore wat die prys ondersteuning kan gee, is op hierdie stadium sterker as die faktore wat die prys verder onder druk kan sit. En ek sê daardie oor die Brasiliaanse koring al klaar op 'n laagtepunt verhandel, en dit beteken as daar 'n opwaartse beweging is op die Brasiliaanse koring, dan sal dit gewoonlik meer drasties wees as 'n afwaartse beweging, en my verwagting is ook dat 'n verswakking in die rand meer drasties en vinnig sal gebeur as 'n verder versterking in die rand. So dis hoekom ek sal sê soos 'n opwaartse beweging sal meer vinnig en waarskynlik makliker gebeur as 'n verdere afwaartse beweging. So ons is reg in die middel van daai twee grense, R300 op, R250 op, en dan my gevoel is as dit afwaarts beweeg, en dan sal dit redelik stadig beweeg, en dan 'n opwaartse beweging is iets wat miskien redelik vinnig kan gebeur.
So 'n meer 'n risiko vir die kopers as wat dit 'n risiko is vir die verkopers. Vir enige verdere inligting of as jy wil gesels oor Safex pryse, as jy wil weet hoe om 'n Safex rekening aan die gang te kry, kontak my gerus. My naam is Nicolas Mouton en my nommer is 083 375 9397. Dankie vir julle tyd. Sien julle weer volgende week. Baie dankie Nicolas. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere, Fieldnet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Julle kan ook natuurlik by ons WhatsApp groepe aansluit. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.